Vanoggend wil ek graag met jou gesels oor 'n besondere gebeurtenis waarvan ons in al vier die evangelies lees. Nou die evangelies het elkeen so 'n effense ander klem wat hulle op hierdie gebeurtenis lê, maar die algemene boodskap bly dieselfde. Dit gaan oor die gebeurtenis waar 'n vrou gekom het om vir Jesus te salf. Ons lees daarvan in Matteus 26 vers 6 tot 13 en Markus 14 vers 3 tot 9 en ook in hoofstuk 16 vers 9, in Lukas 7 vers 37 tot 50 en ook in Johannes 12 vers 1 tot 8. Die Here Jesus was in 'n dorp waar hy by 'n Fariseer aan huis was. En terwyl hulle daar besig is, kom daar 'n vrou ingestap met houerolie. Sy kom tot by die Here Jesus en sy gebruik daardie olie om sy voete mee te salf. En sy in haar toewyding huil en sy droog die trane wat daar val met haar hare af. Dis interessante dinge wat vreemd klink. Maar terwyl hierdie dinge gebeur, is die manne wat saam met die Here Jesus daar is, besig om te beoordeel hoe reg of hoe verkeerd hierdie vrou is. Dit is waarskynlik dat hierdie vrou op 'n stadium 'n losbandige lewe gelei het. En dit het haar in onguns geplaas by die geestelike leiers. Maar die Here Jesus gee nie regtig om vir haar verlede nie. Trouwens, toe hulle die Fariseërs daar nou begin mor oor haar optrede, toe wys die Here Jesus sy gasheer daarop dat hierdie vrou beter teenoor hom opgetree het as die gasheer self. En dit terwyl hulle met haar fout vind. En in die lig daarvan stuur Jesus haar weg met haar sonde wat vergewe is. Ons lees nêrens in die Bybel dat 'n man dit vir die Here Jesus gedoen het nie. Dit was 'n vrou. 'n Vrou wat haar broosheid erken het en bely het en bewus was dat dit net Jesus is wat werklik aan haar erkenning kon gee. En meer as dit, haar sonde kon vergewe word. Hierdie vrou, Maria, wat waarskynlik ook by die kruisiging van die Here Jesus teenwoordig was, word vir ons 'n voorbeeld van diepe, eerlike toewyding aan die Here. Sal jy geleentheid gebruik om Jesus te salf? Kom ons kyk of dit gaan gebeur. Mooi dag.